Orania Beweging biedt van tijd tot tijd internskapprojekten aan waar hulle jong Afrikaners bemagtig met die Orania idee. Communicatie, skryf en projekvaardighede word opgeskerp en jong Afrikaners kry die geleentheid om hulle eerste tree in die richting van vryheid te gee. Dit was vir my 'n voorreg om hierdie jaar te kon deelneem aan die internskapprojek by die Orania Beweging. Deel van my verantwoordelikhede hier was om navrae te beantwoord, te help bestuur aan sosiale media. Ek het ook gehelp skryf aan die e-nuusbrief wat elke tweede week uitgestuur word, artikels vir die voorgrond geskryf, videoprojekte aangepak en ook verder projekte gehelp organiseer en deelgeneem aan wat die Orania Beweging aangepak het in die tyd wat ek hier was. Hoogtepunte tydens my internskap by die Orania Beweging was beslis die verskeie mense wat ons van reg oor die wêreld hier ontvang het. Die Indonesiese konsulaat was hier en hulle het 'n kultuurdag gehou waar hulle hulle kultuur aan die Orania gemeenskap bekend gestel het. Verder was die Spaanse joernaliste en Russiese akademici en besigheidsmanne. En wat vir my verder ook uitgestaan het, was kultuurdae wat ons gehou het, Taalweek, Heldeweek en dan ook Witkruisdag waar ons ter ere van mense wat in plaasmoorde gesterf het, 'n kranslegging gehou het. Ek is baie dankbaar vir die blootstelling wat ek by Orania Beweging aan verskeie velde gekry het. Ek het dit baie leersaam gevind en ook aanvullend tot my studies. Ek dink om in die praktyk te leer help net om die teorie vas te lê. Orania bied 'n tuiste waar jy kan behoort. Dit is 'n plek waarop jy kan trots wees en 'n plek waar jy net jouself kan wees. Dankie vir elke dag wat ek kon saam bou en dat ek Orania se groei elke dag kon saam beleef. Mag ons soos Psalm 127 vers 1 sê, die Here ons stad laat bou, sodat ons nie te vergeefs werk nie. En mag ons dat Hy vir ons die stad oppas, sodat die wagters nie verniet waak nie.